Goeiemôre graaddiens. Hierdie gaan hopelik ons laaste online video wees, voordat julle julle toets gaan skryf wanneer julle terugkom. Onthou dat julle julle toets gaan skryf vir module 3.1 tot by module 3.6. So berei so lank voor vir hierdie toets. Jy sal agterkom soos wat jy daar deurgaan, dat dit grotendeels werk is wat ons al reeds gedoen het, toe jylle in graad 9 was. As jy nie in graad 9 in Hoërskool Oosterlig was nie, onthou dat al hierdie oplossings van hierdie praktiese oefeninge ook op jou handboekse serie beskikbaar is. As jy enige probleme het, kom sien my volgende week, wanneer jylle weer terugkom skool toe. Goed, kom ons gaan verder. Nou oukies, laas keer toe ons gesels het, het ons begin met module 3.3. Ek het vir jou gesê dat al wat jy nodig gaan hê, is 'n handboek, 'n rekenaar en dan natuurlik data wat op die serie van jou handboek is. Ons het laas keer toe ons gesels het ons al reeds gekyk na module 3.3 se find and replace of soek en vervang. Vandag gaan ons verder en ons gaan kyk na die spellcheck of controleer spelling, excuse. So ons gaan kyk, hoe kan ons spelling gaan nagaan, wanneer ons 'n dokument getik het. Nou, op die oomblik, of oor die algemeen, word die spellcheck in Engels gedoen, ongelukkig nie in Afrikaans nie. Jy kan die Afrikaanse proofing tools koop by Microsoft en laat aktiveer, maar onthou dat hierdie Afrikaans nie noodwendig precies die korrekte vorm van Afrikaans is, soos wat julle geleer word op skool nie. Goed, nou hoe werk ons met hierdie spellcheck? Nou ons gaan heel eerst begin met nummer 1, English Book Report, en ons gaan bykie kyk, maar voordat ons begin om die spelling reg te maak, gaan ek eers vir julle wys waar ons proofing tool se spelling kan stel. Goed, kom ons kyk daarna. Nou, ek het al reeds ons eerste dokument oopgemaak, so as jy kyk na jou activiteit 3 op bladsy 158 en 159 is jou inligting. As ons kyk na English Book Report, sê hulle vir jou hierbo in die klein tekstbox, maak by Engelse dokumente seker dat die taal op English South Africa gestel is. Nou, baie keer is jou rekenaar gestel op English United States of English United Kingdom. Goed, nou dit kan ons self gaan regstel. Deur te gaan kyk na die language wat jou rekenaar gestel is. So as jy in jou dokument ingaan, dan gaan jy na review. As jy by review is, gaan klik jy op language en dan gaan klik jy op set proofing language. As ons daar ingaan, gaan hy vir jou sê op wat is jou proofing language op die oomblik gestel. Nou as jy kyk, sal jy sien op die oomblik is hy gestel op English United States. Nou, ons is nie op die oomblik in die United States nie, ons is op die oomblik in Suid-Afrika. En die United States se English en South African English is twee helemaal verskillende goed. Maniere hoe ons dinge spel is nie noodwendig dieselfde as hulle nie. So, jy gaan kies dan English South Africa en jy klik op OK, dan stel hy vir jou in om jou spelling te check volgens wat ons as Suid-Afrikaners se Engels leer. Goed, nou waar gaan check ons spelling? Goed, nou voordat ons verder gaan, onthou, waar gaan jy jou spelling check? Eerstens, set proofing language, maak seker ons is op English South Africa, en dan OK. Goed, dan gaan jy in review,
na die knoppie editor. Nou, op die ouwer weergawes van Word, sal hy vir jou daar sê, spellcheck of check spelling of wat ek al soos dit. So dan het jy al reeds een check spelling woord. Nou in Office 2016 en 2019 of Office 365 het hulle om verander na editor toe. So afhangende van die program met waarop jy op hierdie stadium werk, gaan dit dalk so 'n bietjie verskil. So jy moet maar net bietjie versigtig wees. Maar dit behoort steeds in die review tab te wees en het is gewoonlik hier heel aan die linkerkant gaan hy vir jou sê check spelling, spellcheck of in hierdie geval editor. So ek gaan klik op editor, dan gaan hy nou vir my opties gee wat wil ek doen. Ek wil my spelling gaan check en dan gaan hy nou vir my sê wat sy woorde is verkeerd gespel. Nou jy sal sien dat daar verskillende maniere is wat goed onderstreep is. Nou heel eerste is hy onderstreep op jou dokument in rooi. Sien jy dit? Ek gaan my so klein bietjie groter maak dat jy net kan sien. Sien jy dat van die woorde is in rooi onderstreep? Nou as hy in rooi onderstreep is, beteken dit die spelling van daar die woord maak nie sin nie. So die spelling is verkeerd. Of dit kan baie keer gebeur dat dit die naam van 'n persoon of die van 'n persoon is en dan in daardie geval gaan hy nie die spelling noodwendig optel nie. Goed. Nou as jy dan verder kyk, sal jy sien party is in blou onderstreep. Dit is wanneer jou grammar verkeerd is, met ander woorde jou sinskonstruksie. Of die manier wat jy dit geskryf het in 'n past of present of future tense in plaas van die regte formaat. Maar oor die algemeen kyk ons nie rarig na grammar nie, ons kyk maar gewoonlik net na spelling. Maar wanneer jy 'n taak doen, gaan check jou grammar sowel as jou spelling. Goed, nou wanneer jy ingaan by die spellcheck, geef jy verskillende opties. Nou in hierdie geval is daar net een opsie om die woord interesting te gaan regmaak. In Office 365 sal jy sien, geef jou ook 'n definisie van die woord, sodat jy die regte opsie kan kies. Hulle het nou al Office soveel makliker gemaak vir die van ons wat dit baie gebruik. En die van julle wat ook baie sukkel met spelling, hoef dan nie te wonder watter een is die korrekte een nie. So in hierdie geval gaan ek klik op die woord interesting en dan verander hy hom vir my na die regte spelling toe. Dan gaan hy aan na die volgende spelfout. Nou die volgende ene is cause, maar hy eindig nie met 'n e nie. Nou gee hy vir jou verskillende opsies. Wil jy hê cause? Wil jy hê kots, of wil jy kot? So met ander woorde, hy sê vir jou, watter een van hierdie wil jy nou eintlik kies? Nou, ons wat gekies het kos, want die sin sê, and of course. So dan sê hy kos. Goed. Die volgende ene wat hy gebruik is tonings. Nou gaan jy sê, hy sê vir jou eerstens, no reference. Met ander woorde, as hy kyk na die inligting wat hy het, weet hy nie wat om daar te sê nie. Maar dan gee hy vir jou dos twinning en twinings. Goed. Nou as jy die sin lees, sal jy sien, sê hulle, and an expert Marvit twinnings. Nou dit beteken, hierdie is hierdie persoon se van. Nou ouens, dit is onmoontlik vir hulle om elke van wat in die Engels of Afrikaans of wat ook al taal is, te kan optel. Goed, so vanne en name aanvaar ons gewoonlik as korrek. En in daardie geval gaan jy bietjie laer gaan en jy gaan klik op ignore once. Dan gaan hy hierdie van sy spelfout ignoreer. So hy gaan hom nie meer optel as 'n spelfout nie. Goed, nou gaan ons aan. Verder het hy nou appearances. So nou sê hy vir my daar is jou appearances. So dan klik jy op hom en dan verander hy hom. Hierso moet jy nou net gaan kyk. Tries to ask Miss Peters if our help. Nou dit was definitief 4.
The book can be confusing, maar is met een Z gespeld in plaats van een S. Nou, ons, as jy gewerk het, ek gaan hom gauw vir jou verander dat jy kan sien, as ons gewerk het met United Kingdom of United States English. Ons kyk het wat er een is dit. Ek weet, as een van die Engelse tale wat confusing as correct aanvaar. As hy met een Z gespel word. United States, nie is ook nie hy nie. Ok, maar in elk geval, so as jy die verkeerde language gebruik, kan jy baie makkelijk een woord wat een spelfout is, nie optel nie. Goed, so in hierdie geval, daar is confusing met die S, so jy klik nie. Ons volgende ene, nou vraag vir my wil ek resume, dan sê ek net jou resume spelcheck. Die volgende een was interior, daar is net een optie interior, en daar is my spelling nou gedoen. Nou, hoe weet ek my spelling is gedoen? Jesus gee nou vir my spelling, en my spelling het een regmerkie by. As jy in een ouwe weergave werk, sal hy teen teen jou grammar ook vir jou eers doen, voordat hy vir jou enige opties gee, en dan sal hy aan die einde vir jou sê, your spelling check is complete. Nou, ek gaan nou aangaan deur die grammar ook reg te maak, maar, as jy nou kyk, sal jy sien, wanneer jy kyk na English South Africa, is my grammar nie verkeerd nie. Ok, so ek gaan nou weer my dokument gaan ek highlight, ek gaan weer my language verander na English South African toe, en dan gaan jy sien, tel hy een spelfout, of weer my spelfoute op, wat English South African alleen is. So as ek nou terug gaan spelling toe, gee hy weer vir my 20, so ek kan weer net vir hom sê, ignore once. Nou kan ek gaan kyk na my Suid-Afrikaanse grammar. Daar gaan hulle nou vir jou sê, Andy's French tries. Wat moet wees? Try. Chairs are overturned. Daar is te veel spasie, so jy klik net daar. Daar is praat hulle van die reader's parents met die afkapping aan die einde. Dan het ons forth, wat moet wees forth, met ander woorde back and forth. Voor en toe en achter toe, so ek gaan hom klik. Ons nog een grammar, overturned, korte komma, so dan gaan ek hom klik. Nou gaan jy sien is my spelling en my grammar helemaal reg. Nou ons, jy kan nou verder gaan en jy kan nou gaan en conciseness, formality, punctuality en al die ook gaan reg maak, maar onthou net wanneer ons in die toets werk, dan werk ons net met dit wat gevra word. Goed. So, ek gaan nou hierdie eniekie vir ons toe maak, dan kyk ons gaan na die volgende ene. Nou, hierso sal jy sien by nummer 3, ek gaan op die oomblik net nummer 3 doen, jy kan dan nummer 2 self gaan probeer, sê vir my, maak die dokument palm spel oop en controleer die spelling. So, ek hoef nie eers die grammar te controleer nie, ek moet net die spelling gaan controleer. Kyk, so ek gaan na palm spel toe, want ons werk in review. Ek gaan eers my hele dokument highlight en sê, maak seker my proofing language is op English South Africa. Fantasties. Dan gaan ek na editor of jy gaan na spellcheck. Dan gaan kyk ek nou na my spelling. Nou op die oomblik sê vir my, daar is geen spelprobleme nie. Al probleme wat daar is, is een grammar probleem, wat cannot moet wees, en een formality probleem wat moet wees I have in plaas van I've. So met ander woorde, as jy net gekyk het na spelling op sy eie, was daar nie eintlik enige foute nie. En jy sal nou sien, soos wat ek my formality verander, dan wil hy na elke formality gaan verander. Goed, so in so'n geval, hier sê nou, vir jou finished reviewing editor suggestions. So as jy nou gaan kyk na dokument in 'n ouer weergawe, gaan hy dan net vir jou sê, your spell check is complete. Ok.
So kom ons gaan kyk gou-gou na die ander enetjie ook. Ek gaan hom net vir ons oopmaak terwyl ons aangaan, dan kan ons net gou-gou na hom ook gaan kyk. En hy is interacting with computers. Onthou net ons jou data's en data verleerders. Ons werk nog steeds met module 3.3, so alles sal daar wees. En dan daar is ons ander dokument wat se spelling ons moet check. So gaan ons lank oopmaak, dan gaan ons lank aangaan. Goed, die volgende ding waarna ons gaan kyk is outomatiese redigering. Nou ons, jy kan kies hoe jy jou rekenaar wil opstel. Goed, ons sal na die spelling kom spelcheck en klaarmaak. Jy kan besluit hoe jy jou spelling, ag jou rekenaar wil opstel. En as daar 'n woord is wat jy baie gereeld verkeerd spel, kan jy jou rekenaar stel om hom outomaties te verander. Goed, en dit noem ons outomatiese redigering. So jy gaan stel jou proofing options om sekere woorde te autocorrect. So dis net so goed soos jy kombineer jou spellcheck en jou find and replace opsie met mekaar. Goed, nou kom ons gaan maak het gaan spellcheck klaar op door die ander dokument. Ok, weer eens, gaan ek my hele dokument selecteer. Ek gaan na review toe, en ek gaan maak seker my language, se proofing languages op South Africa. Dan gaan ek in na editor toe en ek gaan kyk hoeveel spelfout is daar. Goed, daar is, sy is hy nou klaar, daar is 8 spelfoute, so ek gaan net klik op spelling, want ons gaan nie nou die ander verander nie. Nou gaan ek weer deur. Keyboard, nou moet ek kyk waarvan praat ons die keyboard en mouse, so met antwoorde met die rekenaar keyboard wees. So as ons nou kyk, hier so sê vir my console piano type, nou consoles is die keyboard wat jy gebruik saam met jou muis, so dis die regte opsie. Dan access met 2 C's, so ek kan daai net klik. Dan frequently het ook net 1 opsie, so ek kan net op hom klik. Particularly, weer eens net 1 opsie, so ek klik net op hom. Dan cell phones, nou daar gaan jy nou kyk waarvan praat jy. In hierdie geval met cell phones 2 woorde wees, so ek gaan op hom klik. Dan supplies, nou moet ons kyk wat een wil ons hê. And water supplies, prepaid electricity and water supplies possibly. So in daai geval gaan dit wees die tweede opsie, want is die hoeveelheid wat beskikbaar is. Goed, so ek gaan daai net kies. Dan tollgate het ook net 1 opsie en monitor het ook net 1 opsie. Goed, daar is hy, spelling is gedoen. So ons in so geval is dit nie nodig dat ek my grammar en conciseness ook moet gaan verander nie, want hulle het net gevra vir 'n spellcheck. So ek kan hom nou net so gaan toemaak en save en dan het ek eintlik klaar my vraag geantwoord. Goed, kom ons doen nou hierdie opsie. Hulle sê vir jou, veronderstel jy tik voortdurend embarrass in plaas van embarrass. Kyk aan die spelverskil. Voeg soos volg by die autocorrect opties by. Goed, so ons gaan gaan. Ek gaan 'n nuwe dokument oopmaak. File, new blank document. Dan gaan ek na File, Options, Proofing, onthou spelling en daai tipe van goed is alles gesit as proofing, Autocorrect Options, en hier kan jy sien, is daar nou baie proofing goed, wat jy self kan stel. So jy kan self gaan kies, hoe wil jy hier, moet Word vir jou werk. Jy kan Word maak, om vir jouself dit
makkeliker te maak. Goed, so nou gaan ek nou hier so sê, in plaas daarvan om in te sit en bed res, so ek gaan vir hom sê, elke keer wat ek intik embarrass, moet dan vervang met embarrass. Ek het kyk of hy reg gespel is, volgens ons sin. Twee R'e, twee S'e. As hy. En die eerste ene was, twee R'e, een S. Ok, so in plaas van. Daai ene, moet hy nou vir my daai gaan stel. So jy sal sien, ek het nou gegaan na waar hy vir my sê, replace text as you type. So as ek gaan intik embarrass met die E, dan gaan hy vir my self reg maak. So as jy moet nou gaan kyk, sê nou maar jy het 'n spesifieke Engelse woord of Afrikaanse woord wat jy die heel tyd verkeerd spel, dan kan jy hom nou hier gaan in add. En dan klik ek op add. En ek klik op OK. Goed, kom ons kyk na die res van my vraag. Dan sê hulle ons kan maar ons dialoogboksies toemaak. So kom ons gaan terug. OK, nou kan ek net sê OK. Nou sê hy vir my tik. Dan sodra ek spasie druk, sal jy sien dit hom outomaties my hoofletter gaan insit, want is die begin van die sin, en hy het hom gaan die spelling gaan reg maak. Sien julle dit? Okay, die tweede een wat hulle sê, jy moet intik, jy moet gaan intik copyright, en dan 'n C met twee hakkies. So as ek gaan intik copy right, en dan hakkie C, hakkie, kyk hoe verander hy, hy gee vir my die copyright teken, volgende, half plus, maar kyk hoe het ons na half ingesit, na, 1/2 plus 1/4 is gelyk aan 3/4, ok, so, 1/2, spasie plus, kyk hoe verander hom outomaties soos wat ek aangaan. Onthou nou net jou spasies tussen en anders te kan hy hom nie verstaan nie. Is gelyk aan. Net in my antwoord wees. Wat daar mis gewees het. 1/4 spasie. En slash 4 spasie. Ag kom nou. Ons doen daai net oor. 1/2 spasie plus spasie 1/4 spasie is gelyk aan spasie 3/4, spasie. Okay, dan sal jy sien, hy maak hom outomaties vir jou 'n behoorlike breek. Okay, kom ons kyk, gaan ons los die enetjie. Sê hulle vir jou moet 'n smiley face maak. Ek het twee los die enetjie. So, ons gaan ons oudtydse smiley faces maak, so jy sit 'n dubbelpunt in. Dis al smiley faces wat ons gehad het toe ons kinders was. Nou verander hom vir my outomaties in 'n emoji smiley face. Ons het nie emojis gehad toe ek jonger was nie. En dan laastens sê hard work, dan 2 is gelykans met 'n streepie en dan sukses. So kom ons gaan kyk wat doen hy met hom. Hard work. Is gelyk aan en 'n kappie, sien hy maak om paukie, sukses. Ok, goed, so dit wys net vir jou, daar is om 'n spelfout, so ek kan sommer sien waar daar die probleme is. So dit wys vir jou, hoe kan jy autocorrect opsies gebruik om hom outomaties vir jou reg te maak. Goed,
Kom ons kyk dan nou verder. As jy sien, as jy sukses gespel het, moes hy hom automatisch so gaan verander C-dubbel-S. So as ons nou gaan kyk op ons opties, ek wil nou net sommer kyk, ek kan nie onthou of ek hom nou reg gespel het nie. Ok, hy het hom automatisch reg gemaak of ek het hom reg gespel. So met ander woorde het, en hy tel hom nie op as 'n fout nie, so hy is definitief reg op my autocorrect options. Ok, so dan kan jy sien, en dan sê hulle net stoor hom as autocorrect, dit kan vir jou, of dit wys nou vir jou, hoe dit lyk, wanneer ek automatiese redigering gebruik. Goed, die volgende ding waarna ons gaan kyk is spasiering en leestekens. Nou, hulle sê vir jou, maak die dokument geagte kollegas oop, kontroleer en gebruik van leestekens en geef vir al aandag aan die volgende. Maak seker dat die regte aanhalingstekens gebruik is. Sorg dat die aandagstreep konsekwent by getalle gebruik is. Voeg harde spasies in om seker te maak dat datums, name en vande nie geskei word nie. En waar 'n streepie binne in 'n sin gebruik is, sorg dat die en streep gebruik is in plaas van die en streep. Nou ons, hierdie en streep en harde spasies in plaas en regte aanhalingstekens kan ons ook gaan insit by ons auto options. Goed. Nou daar's twee maniere om dit te doen, nou gaan gou vir jou auto maniere wys. As ons dan gaan na ons kollegas toe, so ons gaan gou sin toe gebruik. Gaan ek gou vir die verskil wys tussen 'n gewone aanhalingsteken en 'n regte aanhalingsteken. Nou, as ek nou gaan en ek gaan sit hier aanhalingstekens in. Kyk hoe draai hy hom, sodra ek het in het. Kan jy sien dat hy hom soos 'n halve kommaatjie maak? Kyk nou die verskil tussen hierdie aanhalingsteken en daai aanhalingstekens. Kan jy sien dat daardie reguit is, terwyl hierdie is soos half gedraai, soos 'n kommaatjie. Kyk. Nou, dit is wat ons noem regte aanhalingstekens. Ok, so ons wil hê dat jy hierdie moet, nou gaan staan by jou autocorrect options, maar onthou in 'n vraestel veral, gaan ons dit nie noodwendig altyd gebruik nie. So in daai geval, as ons regte aanhalingstekens wil insit, hierbo waar hulle nou net die enkel enetjie het, jy kan bijvoorbeeld nie gaan en net nog 'n aanhaling gaan insit nie, want kyk hoe maak hy hom. Sien jy dat hy hom soos 'n kommaatjie maak? So om jou regte aanhalingsteken te kry, moet jy gaan na insert. Dan gaan jy na symbol toe. Jy gaan klik op more symbols. Nou ek gaan dan moet gaan na wat ook al font. As ek gaan nou met gewet toemaak, dat ek net kan kyk. Ons is besig met Arial. So ek gaan insert symbol, more symbols. Nou gaan soek ek die font waarin ek werk. Nou ek werk op die oomblik in Arial. Jy kan dit nou die tyd ook gaan verander, maar jy kan net so wel maar met die regtering werk van die begin af. Nou sal jy sien het hulle verskillende goed hier. En as jy kyk daar, het hulle jou regte aanhalingstekens. Goed, so in hierdie geval kan ek nou net nog 'n enkel enetjie gaan insit, dan het hy twee enkeles, of ek kan die twee enkeles gaan vervang met 'n dubbel ene. Soos in hierdie geval, kan ek nou gaan highlight, daai enetjie gaan delete en sê symbol, insert symbol, more symbols, en dan gaan vervang kom met my dubbel ene, en ek sê insert, close, en dan kan jy natuurlijk ook gaan en om gaan copy en paste, as jy hom meer as een keer moet gebruik. Goed, nou dit noem ons 'n regte aanhalingsteken. Ok. Jy sal sien hulle verwys hier ook na hom na regte aanhalingstekens. Goed. Kom ons gaan kyk nou na jou aandagstreep. Goed.
Nou, as jy gewoonlik tik, sal jy sien partykeer verander hy jou aanhalingstreep. So kom ek wys gaga vir julle die verskil. Sê nou maar, kan jy sien hierso dat jou aandagstreep hier op drie verskillende maniere gestel is. Goed. Nou, as ek gaan intik 4 spasie en ek maak 'n koppelteken en 'n spasie, dan kan hy hom partykeer sal hom vir my outomaties so verander. Ek dink as jy hom in 'n nuwe reël sit. Sien jy dan? Nou maak hy daai aandagstreep vir my groter as wat hy met die ander aandagstreep maak. Kyk na hierdie aandagstreep wat hy daar vir my ingesit het. Goed, nou ons weer eens om daardie konsekwentheid te veroorsaak, kan jy gaan in jou aandagstreep gaan verander, so jy kan hom gaan highlight, jy gaan weer na symbols toe, more symbols, in jou eie tekst, en dan gaan soek jy die aandagstreep wat jy wil gebruik. Nou die eerste enetjie, die kort aandagstreepie, noem ons 'n N strip of 'n N strip. EN strip. Ons sien 'n verkeerde plek. Goed, daar's ons my gewone N strip. Met ander woorde my gewone my gewone koppeltekenkie. Dan kry ek ook my M-streep. Ok? Nou, jou M-streep en jou N-streep kan jy automaties gaan stel by jou autocorrect option. Sal ek nou net kyk, kom hulle nou nie vir my ego gee, die verskillende types gee nie. So is die een maas nou boot, daar is die ander een. Goed, so as jy kyk daar so, daar is jou N streep en daar is jou M streep. Die N streep is 'n kortekie, N streep is 'n langer enetjie. So as ek nou gaan sê insert, gaan hy die langer streepie vir my insert. Sien jy daai? Ok, daai is nou nie recht enetjie nie, want hy is nie in die middel nie, hy is aan die onderkant somewhere. Okay, so ons moet nou net die regte enetjie kry. Ek het nou ek sit dit daar net vir jou so op 'n snaakse plek nie. Okay, maar in elk geval, so jy kan daardie goed nou self gaan verander. So ek kan ook gaan en ek kan 'n bestaande N-streep gaan copy. Sê nou maar, het nou nie vir my verander nie, kan ek gaan 'n bestaande N-streep gaan kopie en gaan replace. Ek kan ook gaan en al my koppeltekens gaan verander met N-streep. So ek sê met ander woorde, find and replace. Replace, by find en by replace gaan ek nou net sê, gaan ek na more toe, dan gaan ek na special toe, dan sê ek vir hom, verander al my N dashes met M dashes. Sien julle die verskil? Eerste ene was N, dis die kort streepie, en dan M is die lang streepie. So ek kan dit so ook gaan doen en dan sê replace all. Dan sal julle nou sien, al my kort streepies is nou lang streepies. Ek kan dit ook andersom doen. So kom ons sê, ek besluit nou, ek wil my M streepies, die lang streepies, wil ek gaan vervang met die kort streepie, kan ek nou net gaan sê, weer eens replace of find M dash, replace hom by special met die N dash, en replace all, en dan kan ek ook sê, ok, so kom wat dash gehad het, dan kan ek nou sê, hy moet my N dash gaan vervang met die M dash, maar ek wil net die 4 tot 6 jaar verander,
So dan replace ek net daai 1. Goed. Sien jy? So in plaas daarvan om nie om aan almal te replace ek hulle dan net 1 vir 1. So sê nou maar ek besluit ek wil nie 7 tot 12 uur verander nie, maar ek wil 13 tot 16 jaar verander. Dan kan ek nou weer gaan sê gaan replace net daai 1. Goed. So dis die verskil of verskillende maniere hoe jy 'n M en 'n N dash kan verander. Goed. Nou ons die volgende ding waarna ons moet kyk is om 'n harde spasie in te sit. Nou gaan gou vir julle wys wat is 'n harde spasie en dan gaan ons sommer kyk na 'n sagte enter. Goed. So ek gaan hierdie twee gaan ek nou sommer vir jou kombineer, laat ek vir jou wys hoe lyk al twee. OK, so aktiwiteit 5 se wat sê voeg harde spasies in om seker te maak dat datums en name en van in die geskei sal word nie. Nou al wat 'n harde spasie beteken as ons dan show and hide aansit. OK. 'n Gewone spasie is net so 'n punt. Nou met 'n harde spasie hou jy shift in en dan sit jy jou spacebar in. Ekskuus. Control shift en space. OK. So jy sê control shift en space. Nou waarvoor gebruik ons? Kom ons kyk nou 'n bietjie gaga hierso. Kom ons kyk waar is so 'n voorbeeld. Kom ons sê nou maar ek het nou hierdie datums. Kom ons gaan hom ek gaan hom nou heeltemal hierso verander. Kom ons sê ek haal daai sin uit. Nou kan jy sien, gaan 28 Augustus, sien jy dat hy na 28 en Augustus skei. Nou as ek nou wil seker maak 28 en Augustus word nie geskei nie, dan druk ek Ctrl Shift en Space, dan sit ek 'n harde spasie in. Kan jy sien, hy het 'n ronde kolletjie met 'n gaatjie in, terwyl die gewone spasies is net 'n kolletjie. Goed. As ek nou goed hier gaan intik of ek gaan haal iets uit. Sien nou maar ek haal nog 'n woord uit. Nou besluit ek ek gaan nou weer insit om die 2. Kan julle sien dat hy outomaties 28 Augustus saamhou? Nou ons harde spasies gebruik ons gewoonlik vir datums of vir name en vanne. Kom ons sê nou maar byvoorbeeld jy het hier gehad quiz 'Koekemoer'. Nou gaan haal ek die woord na uit. Sien, nou word koos aan die begin gesit en koekemoer op die volgende lyn. Nou besluit ek maar ek wil hê koos en sy van moet by mekaar bly. So ek gaan sit 'n harde spasie in. Dan kan ek nou nog 'n woordjie hier uithaal en hy gaan nie koos terugskuif nie. Tensy daar genoeg spasie is vir koos en koekemoer om saam op dieselfde ry te verskyn. Goed, so in so geval kan jy dan met ander woorde byvoorbeeld by iets soos meneer Botha, kan jy ook gaan en 'n harde spasie gaan insit, dan weet jy, as jy gaan tik, gaan meneer en Botha gaan by mekaar bly. Dieselfde met 'n harde en sagte enter. Nou, sodra ek 'n harde enter insit, dan gaan hy die spasiering tussen my sinne sit. Nou, kyk nou die verskil tussen 'n harde en sagte enter. Hierso is nou 'n harde enter tussen daardie opskrif en of kom ons wag, kom ons maak so. Ek gaan hierdie vir julle kopieer, laat jy hulle 'n idee het hoe dit presies lyk. OK. Kyk net die verskil. OK.
Tussen hierdie eerste twee sinne is 'n harde enter, is 'n gewone enter. Sien julle, dis die agterste voor P. Nou die sagte enter werk dieselfde as die harde spasie. Jy druk ook Ctrl Shift en enter in plaas van Ctrl in plaas van gewone enter, en nou het ek 'n colon break ingesit. Skies. So jy druk net Shift en Enter, nie Ctrl Shift en Enter, onthou Ctrl en Enter sit 'n page break in. So ek gaan nou druk Shift en Enter, dan sit ek 'n sagte spasie in. Kyk nou my spasiering tussen my sinne. Sien julle die verskil? So daai pyltjie, sien julle dat daar 'n pyltjie nou is en daar is 'n agterste voor P. Die agterste voor P daai aan op 'n gewone enter, terwyl daai aan op 'n sagte enter. En 'n sagte enter, onthou, sit ek in deur te sê shift, hou shift in op my keyboard en dan enter. Harde spasies wat ek insit, gaan ek insit deur te sê ek hou Ctrl Shift en space. Goed, nou ons ongelukkig is dit goeie soos dit wat jy maar moet gaan leer. Dit is alles in jylle handboeken, module 3.3 en 3.4. So, gaan kyk van die stadium nou hierdie kwartaal, gaan julle 'n teorie toets ook moet skryf, omdat ons nou by kwartaal 3 trek. So, gaan doen die skriftelike module aktiwiteit asseblief in jou teorie boek, en dan gaan probeer jy die praktiese module aktiwiteit self by die huis. Dan sal ons, as ons by die skool weer by mekaar kom, sal ons gaga die praktiese module aktiwiteit in die klas doen, en daarna sal ons deur die res van die vraestel werk, wat ons die vorige keer alreeds begin het. Goed, nou aan sterkte, geniet julle laaste paar dagies in vryheid, en by die huis bly, en ek sien julle volgende week maandag weer.